Goeiemôre. Wat 'n lieflike dag wat die Here geskep het vir jou en vir my. En ek wil u groet vanoggend in daai liefdesnaam van Jesus, die Seun van God. Kom ons kyk. Wat het die Here vandag vir ons in stoor in sy woord? En dit wat die Here op my hart gelê het vanoggend is: soveel mense sê ek is swak. Here, gee my krag. Help my, Here, maak my sterk, Here. Weet jy, Efesiërs 6 skryf Paulus. Hy sê eintlik, broeders en susters, word sterk in die Here. Word kragtig in die Here Jesus Christus. Hy sê ook in 2 Timoteus 2 vers 1 sê hy, word sterk en kragtig in die genade van Christus Jesus ons Here. In 'n ander gedeelte sê hy, die sommige mag dink die kruis is dwaasheid. Maar vir julle gelowiges, vir julle wat Christus Jesus aangeneem het as julle redder en zaligmaker, vir julle is daar krag. My medegelowige, vriend, kennis. As jy swak is en nie krag nodig, weet jy wat, al wat jy hoef te doen is om te erken. Ek self kan dit nie doen nie. Maar in die Here is daar volle krag. En deur die genade van God kan ek in Jesus Christus krag ontvang. Maar weet u wat moet u doen? Val op u knieë voor die Here en sê, Here, ek is swak. Here, ek het nou weer geval in sonde. Here, ek het nou weer verkeerde dinge gespreek. Here, ek het verkeerde dinge gedink. Here, ek het verkeerde dinge gesien. Here, ek het na verkeerde dinge geluister, Here. Here, ek het krag nodig om hierdie goed eenkant te sit. Weet jy, val net op jou knieë voor die Here en sê, Here, hier is ek. Here, kom help my. Gees van God, bekragtig my in die naam van Jesus. En as jy dit glo, medegelowige, medevriend, medekennis, medekollega, dan sal jy krag van bo ontvang. Ver bo wat jy kan dink en kan bid. Daai tipe krag sal jy ontvang. Ek is pastoor Gary, ek laat hierdie boodskap vanoggend by jou. Mag die Here absoluut deur sy Gees krag in u inspireer, sodat u besef, u kan staande bly, almits die storms en die Goliats wat op julle pad kom. Brood en water, 5 minute woord, seëngroete. En weet net, Jesus is baie lief vir jou. Amen.